Hierdie botsinge sal ewige gevolge hê. En dis waar die merkteken van die dier inkom. Nou die merkteken van die dier, die hele wêreld is opgewonde oor die merkteken van die dier, want hulle sê dis 666, dis die merkteken van die dier. Nee. 666 is die nommer van die dier se naam. Nou wat is die merk van die dier? Derde engelboodskap sê, as iemand die dier en sy beeld, onthou jy, dis Rome en Amerika, aanbid, sal jy 'n merk op jou voorhoof of op jou hand kry. Daar's 'n merk wat die mensdom gaan kry. Hy self ook drink die wyn van die grimmigheid van God. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal kan praat en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. En hy maak dat almal klein en groot en die rykes en die armes en die vry mense en die slawe 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier het, of die getal van sy naam het. My liewe broers en susters, wat was die probleem gewees in die hemel? Daar was twee probleme, onthou julle. Aanbidding en gesag. En op die oomblik op die aarde is daar oorlog aan die gang, en dit gaan oor twee goed. Wat was dit? Aanbidding en gesag. Nog steeds dieselfde. My liewe broers en susters, dit gaan nie oor 'n kode of 'n stafie. Dit gaan oor aanbidding en gesag. En daarin lê die probleem. Jy sien die woord daar, en die derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier en sy beeld wat? Aanbid! Nou daai woord aanbid is die, en sê dit saam met my, die Griekse woord proskuneo. Sê dit? Proskuneo. En dit beteken om te soen, soos 'n hond wat sy meester se hand lek, om jouself in eerbetoon neer te buig. In Engels is daar 'n wonderlike woord, prostrate. Dit beteken om plat op die aarde te lê voor iemand. I lay prostrate on the floor. Ek het plat op die aarde gelê. Prostrate kom van proskuneo. Dit beteken jy lê by die voete van die dier. Jy is onderdanig aan sy gesag. Maak dit sin? So dit beteken nie jy hoef hom letterlik te aanbid soos 'n liewe dier help my om 'n nuwe kar te kry nie. Dis nie dit nie. Dit is om onderdanig aan sy gesag te wees.